Here, ons dankie vir 'n oomblik soos hierdie, om afgesonder te wees, eenkant geplaas te wees, op 'n plek van aanbidding, waar ons U as die allerhoogste God kan aanbid, die skepper van hierdie wêreld, en wat trou bly tot in ewigheid, en nooit laat vaar die werke van U hande nie. Dankie dat U U woord vir ons nagelaat het, manne geïnspireer het om deur U Gees neer te pen. Ja, dat U bo almal die outeur is van U woord, en as ons U woord oopmaak, is ons verlange dat ons U met ons sal hoor praat. Kom open ons gemoed, ons gees, verlig ons verstand, om die woord van God te verstaan. Dankie dat ons U kan inroep, o Heilige Gees, om nou ook hierdie wonder te laat gebeur, dat U deur 'n mensestem met ons praat. Neem alles wat hinder weg, enige moontlike vooroordeel, en laat ons U woord vanaand hoor. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Nou, ons het verlede Sondag met u gepraat oor sekerheid, dat 'n mens moet weet wat jy weet. En nou begin vers 28 van Romeine 8 met hierdie woorde: en ons weet dat vir hulle wat God liefhet, alles ten goede meewerk, vir hulle wat na sy voorneme geroep is. Want die wat hy van tevore geken het, die het hy ook van tevore verordineer, om gelykvormig te wees aan die beeld van sy seun, sodat hy die eerstgeborene kan wees onder baie broeders. En die wat hy van tevore verordineer het, die het hy ook geroep. En die wat hy geroep het, die het hy ook regverdig. En die wat hy geregverdig het, die het hy ook verheerlik. Wat sal ons dan van hierdie dinge sê? As God vir ons is, wie kan teen ons wees? Hy wat self sy eie seun nie gespaar het nie, maar hom vir ons almal oorgegee het, hoe sal hy nie saam met hom ons ook alles genadiglik skenk nie? Wie sal beskuldiging inbring teen die uitverkorenes van God? God is dit wat regverdig maak. Wie is dit wat veroordeel? Christus is dit wat gesterf het, ja, meer nog, wat ook opgewek is, wat ook aan die regterhand van God is, wat ook vir ons intree. Wie sal ons skei van die liefde van Christus? Verdrukking, benoudheid of vervolging, of honger, of naaktheid, of gevaar, of swaard, soos geskrywe is, om U ontwil word ons die hele dag gedood, ons is gereken as slagskape, maar in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars, deur hom wat ons lief gehad het, want ek is versekerd, dat geen dood, of lewe, of engele, of owerhede, of magte, of teenwoordige, of toekomstige dinge, of hoogte, of diepte, of enige ander skepsel, ons sal kan skei van die liefde van God, wat daar in Christus Jesus ons Here is nie. Net tot sover in die wonderlike woord van die Here. Nou, ons kom vanaand by die laaste boodskap van 8. As ons met u praat oor die goud van God, se genade. En dit is belangrik dat ons dan in hierdie gedeelte wat ons saam gelees het, eintlik sien hoe dat God die kroon span oor sy wonderlike genade, die goud van sy genade, wat hy dan ook met ons deel. Nou, ons het met u gepraat oor verskillende goudstawe, en ons het die een op die ander gepak, namelijk dat God ons roep, die meester is hier, en hy roep jou, dis God van alle ewigheid af,
Hy is die roepende God, wat na die mens roep, soos hy die eerste mensepaar, Adam en Eva, nadat hulle gesondig het, hy hulle geroep het, so roep hy deur die ewigheid na mense. Mense vir wie hy lief het, vir wie hy omgee, wat gefaal het, en soos wat daar sonde deur een mens in die wêreld gekom het, so die sonde na alle mense toe deurgedring, en so roep God dan ook tot vandag, en solank as wat hy besluit dat hierdie bedeling van die wêreld moet aangaan, sal die Here roep. Dan die positiewe, die tweede staaf goud, wat ons met u gedeel het, is die positiewe reaksie van die mens op Godse roeping. En dit is die mens wat dan tot bekering kom, tot inkeer, hy homself ontdek en dan omdraai weg van die wêreld om tot God bekeer. 'N positiewe reaksie op Godse roepstem. Die initiatief gaan van God af uit. Hy maak alles vir ons moontlik om deel te word van hierdie genade van God, hierdie goud wat hy tot ons beskikking stel, maar hy bekeer nie vir ons nie. Ons het 'n verantwoordelikheid om positief te reageer op die roepstem van God. En wanneer iemand tot bekering kom, dan verklaar hy die mens regverdig. En dit sal ons baie, as jy dit in die Bybel lees, 'n baie belangrike aspek. En 'n deel van die goud van Godse genade is dat hy, God self, die mens, regverdig verklaar. Die kleed van besoedeling en sonde wat besmet is, wegneem en om ons die kleed van sy geregtigheid hang. En God sit op die regbank, dis 'n juridiese uitspraak, waar hy die mens, wat hom tot God bekeer, vryspreek van alle sonde, van die verlede, van die hede, en ook die toekoms. 'N absolute goddelike vryspraak. Nou dit is wonderlike genade, wanneer God 'n mens regverdig verklaar, en soos Job geworstel het, wie kan regverdig wees voor God? Watter mens kan voor God regverdig staan? Alleen die mens wat Jesus Christus regverdig verklaar. En dan is die mens gereed vir die grootste wonderwerk wat Jesus gesê het, as iemand nie weergebore word nie, kan hy die koninkryk van God nie sien nie. En hierdie wonderwerk van God, hierdie van bo geboorte, hierdie wedergeboorte, ja, dis nie 'n natuurlike geboorte nie, dis waarmee Nikodemus geworstel het, hoe kan ek weer teruggaan in die skoot van my moeder? Dis 'n natuurlike geboorte, so word ek 'n kind van my pa en van my ma, maar deur die wedergeboorte word ek 'n kind van God. En niemand sal die koninkryk bereik, sien of ingaan, as hy nie weergebore word nie. Nou hierdie drie stawe goud, bekering, regverdigmaking en wedergeboorte, kan nie van mekaar geskei word, maar kan wel van mekaar onderskei word. Dis een gebeurtenis, maar dis om met u te praat oor die goud van Godse genade, die wonderlike werk, wat met 'n mens gebeur op God se roete met ons lewe. En na wedergeboorte begin die proses van heiligmaking. Dit is die wil van God, julle heiligmaking. Om eenkant gesit te wees, afgesonder te wees en vir God te lewe. Almal hoef nie predikante te word nie, almal hoef nie sendelinge te word. Maar as kind van God het elke een van ons die amp van die gelowige. Nou die amp van die gelowige impliseer hierdie toegewyde proses van heiligmaking, wat uiteindelik uitloop op die vervulling met die Heilige Gees en ook die dieper reiniging van ons sonde.
met hierdie strewe en hierdie hoë ambisie om gelykvormig te word aan die beeld van sy seun. Dit is waaroor dit gaan, om gelykvormig te word aan die beeld van Jesus Christus. Dit is die hoogtepunt van heiligmaking. En hierdie proses begin by wedergeboorte en sal voortgaan tot met my dood. Daar is geen manier dat jy in hierdie lewe die volmaakte, perfekte lewe sal lewe nie. En soos wat ek groei in heiligmaking, word daar gedurig deur dinge aan my duidelik van waar ek steeds geestelik moet groei. So daar is geen plek vir gearriveerdheid of 'n houding van ek is heiliger as jy nie. Inteendeel, dis 'n wandeling elke dag met die Here en daarin is ook 'n daaglikse bekering waarin ek my daagliks tot God bekeer. Dis nie daar die eerste prinsipiële bekering waar dit gaan oor hemel en hel nie, met my verhouding met God nie, maar waar dit nou gaan oor my verhouding in die proses van heiligmaking, om toegewyd, afgesonder, waar ek ook al my sekulêre beroep beklee, om daar 'n geheiligde, ernstige, toegewyde kind van die Here te wees. En dit alles het ons gesien, het hy geskrywe, 1 Johannes 5 vers 13, sodat julle kan weet, dit het ek aan julle geskrywe, sodat julle kan weet, dat julle die ewige lewe het. En hierdie hele proses, hierdie hele pad van goud, van Godse genade wat ons loop, is juist opgeteken om nie net daarna te smag nie, om nie net daarvan te hoor nie, maar om die sekerheid te beleef dat dit alles waar is in my lewe en dat ek sekerheid kan hê van die ewige lewe, dat ek nie arrogant is nie, dat ek nie voorbarig is nie, maar dat ek kan weet, want dis waarom dit geskrywe is, sodat ons kan weet, sodat ons kan glo, hy wat die Seun het, het die lewe, hy wat die Seun van God nie het nie, het nie die lewe nie. En daarom kan ons glo in die Seun van God, en as ek in hom glo, het ek die ewige lewe. En dit ontvang ek, dis deel van hierdie goud van God se wonderlike genade waarin ons kan deel. En dan kom ons vanaand by die laaste staaf goud en ons noem dit verheerliking. Dit is daardie oomblik en dit is vir kinders van die Here om na uit te sien en om na te strewe. En dis die bietjie prosperity wat ek bereid is om te preek. En hierdie prosperity, hierdie voorspoed, is aan die einde van my aardse loopbaan. Die heerlikheid van verheerliking. En aan die hand van Asaf, in Psalm 73, is dit dan die tema van die boodskap vanaand, U sal my in heerlikheid opneem. U sal my in heerlikheid opneem. Nou Asaf was in hierdie psalm bitter ontsteld oor die voorspoed van goddelose mense. Dit was vir hom 'n struikeling. As hy gekyk het na hoe voorspoedig dit met wêreldlinge gaan. Maar dan in daardie worsteling daarmee word hy daarop gewys dat hy moet let op hulle einde. Jy moet nie so verontrus word deur hulle voorspoed nie, maar let op hulle einde. En daarin was daar vir hom 'n groot openbaring en dat hy dan uiteindelik hier in vers 24 hierdie woorde sê, U sal my lei deur U raad en my daarna in heerlikheid opneem. Asaf het ontdek dat hy in hierdie lewe is, in voorspoed en teespoed,
in opderrandes en afderrandes, bergpieke en valleie, maar dat God in beheer is en dat hy hom moet laat welgeval deur die raad van God met hierdie wonderlike wete, die sin van die lewe, dat daar sal 'n oomblik aanbreek dat God hom in heerlikheid sal opneem. En dis wat ons ook hier in Romeine gelees het en aangrypende waarhede waarop ons nou nie dogmaties wil ingaan nie, maar hier in vers 30 wat ons saam gelees het, sien ons net hoe dat hier die ketting van Godse genade aan die mens ontplooi word. Hierin is Godse soevereiniteit, maar ook die mense verantwoordelikheid. Dit is soos die twee spore van 'n trein. Jy kan nie die een sonder die ander nie, dis baie duidelik in die woord van die Here. God se absolute soevereiniteit, maar ook daarmee saam die verantwoordelikheid van die mens. As hy sê, en die wat hy van tevore verordineer het, vanwe sy voorkennis, weet God wie en hoe mense sal reageer, die het hy ook geroep. En die wat hy geroep het, die het hy ook regverdig. En die wat hy regverdig het, die het hy ook verheerlik. En dis al waarop ons die klem vanaand by hierdie laaste boodskap met u wil deel. Hierdie laaste in die kronologie, soos wat God dit hier openbaar en dit vir ons deurgee. Maar die einde van elke mens se aardse loopbaan is hierdie heerlikheid wat Asaf van Psalm 73 gebid het, U sal my in heerlikheid opneem. My broer en suster, die beste lê nog voor. En gewoonlik sal mense by 'n begrafnis oor hierdie tipe onderwerp praat, maar dis ons voorreg om hierdie reeks boodskappe oor die goud van God se genade met hierdie hoogtepunt af te sluit. Die finale, die heerlikheid en die toekoms wat wag op ware weergebore kinders van die Here. Hierdie realiteit wat ons eintlik ons skouers agteroor kan gooi en hierdie wêreld in die oë kan kyk. Dat ons nie nodig het om moedeloos te word nie. Dat ons nie nodig het om met ons oë in die grond en die stof te loop en skop in die stof en benoud en beangst te wees oor wat oor hierdie wêreld kom nie. Daarom behoort ons as kinders van die Here met hierdie wonderlike vooruitsig, met vreugde en blydskap en opgewondenheid te kan lewe. Ja, om elke dag uit te sien na môre, omdat hy leef. Omdat ons weet daar 'n oomblik gaan aanbreek, dat hy ook vir my in heerlikheid gaan opneem. Die lewe en die einde daarvan loop nie in 'n koelde sak in 'n doodloopstraat by die graf nie. Ons sien hoe dat begrafnisondernemers probeer om daardie grauheid van die graf 'n bietjie te verlig deur matte te gooi en tente op te slaan en dit so bietjie met valletjies en gordyntjies 'n bietjie beter te laat lyk. Maar die dood is die laaste vyand van die mens. Die dood is grauw, is hartseer. Dis die realiteit. Maar die Here wil hê ons moet verby die graf kyk. Want daar gaan 'n oomblik kom en hy het dit vir ons gekoop deur sy kosbare bloed. Hy het aan die kruis gesterf. En hy is uiteindelik uit die dood uit opgewek en so is die angel van die dood uitgepluk en het ons die sekerheid aangaande die ewige lewe
en dat dit op 'n oomblik gaan uitmond in hierdie verheerliking. Nou die groot doel van die mens op aarde is om God te verheerlik. Ja, ons moet hom groot maak. Ons moet hom eer en ons moet hom prys. Maar my broer en suster, daar gaan 'n dag aanbreek dat die Here sy kinders gaan verheerlik. Wat 'n omvangryke gedagte. Dit wat ons nie in woorde kan uitdruk nie. Dit wat ons nie ons kan verbeel nie. Dit wat in ons hart nie kan opkom nie, is dit wat die Here weggeber het vir sy kinders. En dat ons sê die woord van die Here mede-erfgename van Christus is. Ja, en hy het opgestaan uit die dood. Hy het opgevaar na die hemel. En hy sit aan die regterhand van God die Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die lewende en die dode. En dat almal wat in die stof van die aarde slaap, wat Daniël gesê het, simbolies is van almal wat gesterf het, sy stem sal hoor en sal opstaan. Die wat gered is tot die opstanding van die lewe en die wat ongered is tot die opstanding van die veroordeling. En dis die oomblik, dis die uur, wanneer die Here sy kinders gaan verheerlik. En so sien die skepping uit, met reikhalsende verlange, na daardie dag van die grootste openbaring, wanneer hy sy kinders sal verheerlik en opneem in heerlikheid, om vir ewig en altyd by hom te wees, en soos Daniël gesê het, te skitter soos die sterre, ja, in 'n glansende heerlikheid, vir ewig en altoos. Dis die doel van God met ons. Dis die heerlike verwagting waarmee ons kan lewe, positief, ten spyte van die stryd, ten spyte van al die versoekinge, ten spyte van al die teleurstellings, is daar hierdie wonderlike stuk goud van Godse genade vir jou en my weggebere. In 2 Timoteus 1 vers 9 lees ons, hy wat ons gered en geroep het met 'n heilige roeping, nie volgens ons werke nie, maar volgens sy eie voorneme en genade, wat ons van ewigheid af in Christus Jesus geskenk is. Kan u hoor die voorneme, die verordenering in Jesus Christus, om gelykvormig te word aan die beeld van sy seun, en dan nie deur ons goeie werke nie, maar op grond van sy genade, dat hy ons dit alles geskenk het, volgens die voorneme en genade wat ons van ewigheid af in Christus Jesus het. En dit moet aan ons as verlostes, as gereddes, bekend gemaak word. En die waarborg hiervan is die ewige sekuriteit wat ons in Jesus Christus het. Hy het dit vir ons moontlik gemaak. Alles wat ons is, alles wat ons ooit hoop om te wees, het ons aan hom te danke. Daarom het God hierdie wonderlike genade in sy seun na ons toe gestuur, sodat ons met hierdie goud kan lewe, hierdie kosbare skat in die erdekruik. Ons het gesien in Psalm 73 vers 24, het Asaf gesê, u sal my lei deur u raad en my daarna in heerlikheid opneem, maar lees ek ook in Psalm 84 vers 11, want die Here God is 'n son en 'n skild, die Here sal genade en eer gee, hy sal die goeie nie onthou aan die wat in opregtheid wandel nie. Daar is 'n heerlike beloning vir ons op pad.
die opstandingshoofstuk, jy kan het gerus gaan lees, weer 1 Korintiërs 15, ek hou net vir u vers 42 en 43 voor, so is ook die opstanding van die dode, daar word gesaai in verganklikheid, maar daar word opgewek in onverganklikheid, daar word gesaai in oneer, daar word opgewek in heerlikheid, daar word gesaai in swakheid, maar daar word opgewek in krag. Daar die krag wat God ontketen het, toe hy sy seun Jesus Christus uit die dood uit laat opstaan het, daar die krag sal ook aan die einde van daag in jou en in my lewe werk. Wanneer hierdie verganklike met onverganklikheid bekleed word, dat hierdie sterflike met onsterflikheid bekleed word. Excuse. In Kolossense 3 vers 4 lees ons hierdie woord, want Christus wat ons lewe is, wanneer Christus wat ons lewens is geopenbaar word, dan sal julle ook saam met hom in heerlikheid openbaar word. Dis die heerlikheid wat op ons wag. In Christus Jesus sal jy en ek ook in heerlikheid, in hierdie verheerliking, saam met die Here vereenselwig word. 1 Petrus 5 vers 10 sê, en mag die God van alle genade self, wat ons geroep het tot sy ewige heerlikheid in Christus Jesus, nadat ons 'n kort tyd gelei het, julle volmaak, bevestig, versterk en grondves. Dis die heerlikheid in die woord van die Here wat hy met ons beplan en wat hy met ons ten doel het. Dis waarheen ons op pad is, dat hy ons in heerlikheid sal opneem, die ewige heerlikheid saam met Christus. Wat word dan bedoel met hierdie verheerliking? Wat behels hierdie heerlikheid? Waaruit bestaan hierdie toekomstige heerlikheid vir ons as kinders van die Here? En as ons dit 'n bietjie dieper ondersoek in die woord van die Here, dan sien ons dit gaan, hierdie verheerliking, hierdie finale staaf goud, waarin ons vanaand ons kan verbly, dat dit gaan om vir ewig by die Here te wees. Dit is waaroor hierdie verheerliking gaan. En dit is hierdie wonderlike aantrekkingskrag wat daar vir ons is tot die toekomstige heerlikheid, dat ons vir altyd by die Here sal wees. Daar's mense wat verlang, soos Paulus gesê het, hy het 'n verlange om heen te gaan. Maar daar is dinge wat hom terughou, wat hy hier op aarde moet doen. En dis daar die verwagting waarmee ons kan lewe. En hoe beter en hoe sterker ek in my verhouding tot God groei, hoe groter word die verlange om vir altyd by hom te wees. Maar dat ek ook weet, solank as wat ek hier op aarde is, het God met my lewe 'n doel en 'n plan. As dit mos nou net was om weer gebore te word, om gered te word, moes hy mos nou my lewensdraadjie geknip het, laat ek aan die hemel toe gaan. Wat maak ek hier, nadat ek 'n kind van die Here geword het? Wat maak ek 5 jaar, 10 jaar, 15 jaar, 30 jaar op aarde? Die Here het 'n doel met my lewe hier. Soos ek gesê, dis asof die Here my leer trek
by wedergeboorte. En dan in die proces van heiligmaking, sy plan en sy doel in my lewe in werking stel. En soos wat ek vir die Here lewe en soos wat ek geestelik groei, kom daar hierdie diepe verlange om op 'n stadium saam met Paulus te sê, ek het 'n verlange om heen te gaan en by die Here te wees. Nou wil ek net vir u sê, byt net vas. Hou net moed. Wees geduldig. Daar gaan 'n uur en 'n oomblik kom dat jy by die Here sal wees. Want daar is twee dinge wat ons nie kan ontvlug nie. Dis die uur en die tree van die dood. En dan is dit 'n oorgang vanuit hierdie lewe in die ewige lewe om dan vir ewig by die Here te wees. Of as dit nie gebeur nie, sal die wederkoms van die Here plaasvind. En ons sal hom in wolke tegemoet gaan in die lig. En so sal ons vir altyd by die Here wees. En dit is wat Asaf beleef het, wat hy gebid het, wat vanaand die tema van ons boodskap is. U sal my in heerlikheid opneem. Dis die heerlike verwagting. Johannes 14 vers 3 sê, die Here Jesus, en as ek gegaan en vir julle plek berei het, dan kom ek weer na julle toe en ek sal julle neem na waar ek is. Wat 'n wonderlike bemoediging. Dis hierdie verheerliking. Hy sê, laat julle harte nie ontsteld word nie. Glo in God, glo ook in my. Ek gaan om vir julle plek te berei. En as ek gegaan het vir julle plek berei, dan kom ek weer na julle toe. Sodat julle kan wees waar ek is. 1 Tessalonisense 4 vers 17, daarna sal ons wat in die lewe oorbly, saam met hulle in wolke weggevoer word, die Here tegemoet in die lig. En so sal ons vir altyd by die Here wees. En dan sê vers 18, bemoedig mekaar met hierdie woorde. Hou moed. Kyk hierdie wêreld in die oë. Moenie terugduins nie. Daar is niemand soos die kinders van die Here wat so gewaarborgde eindbestemming het in heerlikheid by die Here, die skepper van hemel en aarde, die lewende God. Ons is op pad na hierdie heerlikheid wat ons kan verwag. Daarom treur ons ook, wanneer ons 'n geliefde verloor, maar ons treur nie, soos mense wat geen hoop het nie. Dis hierdie hoop wat ons verstewig op hierdie pad. Maar hierdie verheerliking beteken ook om aan hom gelyk te wees. Nou, ons is nie klein gooitjies soos wat baie van die charismatiese predikers deesdae preek nie. Omdat God in ons woon, is ons klein gooitjies nie, en ons kan eis en God gebied, hiet en gebied, dat hy moet maak soos wat ons wil hê en hy moet in ons behoeftes voorsien. Hulle is 'n bietjie te haastig. Hulle wil dit wat die Here vir sy kinders weggebere het, nou al opeis. En dan brand hulle hulle vingers. En so dwaal mense in 'n verskriklike dwaal weg. Maar om te weet dat ons by hierdie verheerliking aan hom gelyk sal wees. 1 Johannes 3 Vers 2, geliefdes, nou is ons kinders van God, en dit is nog nie geopenbaar wat ons sal wees nie, maar ons weet dat ons, as hy verskyn, aan hom gelyk sal wees, omdat ons hom sal sien soos hy is.
ons sal aan hom gelykgestel word. Ons het in vers 29 van Romeine 8 gelees, want die wat hy van tevore geken het, die het hy ook van tevore verordineer, om gelykvormig te wees aan die beeld van sy seun. So hier is ons in ons geestelike lewe in die proses van heiligmaking besig om ons toe te wy aan die Here en oor te gee, sonde te bely, diepe reiniging, die vervulling met die Heilige Gees, met hierdie strewe om meer en meer soos Jesus te wees. Hierdie strewe, my broer en suster, loop uiteindelik uit by die verheerliking dat ons aan hom gelyk sal wees. Want hy gaan ons verderflike liggame met 'n onverderflike liggaam beklee. Hy gaan hierdie gebroke werklikheid in daardie oomblikke omskep en aan ons 'n verheerlikte liggaam gee. En dit is eers wanneer ons in hierdie verheerlikte liggaam is, dat ons in hierdie nuwe dimensie, in die ewigheid arriveer, gelyk ons sal Jesus sien soos hy is, en aan hom gelyk wees. Dis die erfporsie. Dis ons erfenis om in Jesus Christus hierdie erfdeel te kan hê. Ja, dat alles van hierdie wêreld afgeskud sal word. En daar op die berg van verheerliking het Petrus ietsie beleef toe die Here Jesus hom in sy verheerlikte staat aan hom openbaar. En dit was so heerlik dat Petrus gesê het, kom ons slaan 'n paar tente op, dis nou lekker hierso. En dit is maar in hierdie staat wat hy iets beleef het. Maar dat hierdie heerlikheid wat die Here ons mee gaan beklee, sal oorgaan in daardie heerlikheid vir ewig by God. Die ewigheid om aan hom gelyk te wees. Wat 'n wonderlike verwagting. Maar hierdie verheerliking gaan ook daarin om in 'n perfekte omgewing te wees. Ja, ons los alle gebrokenheid, alles wat sleg is, alles wat hartseer is, alles wat trane veroorsaak, alles wat ons in hierdie lewe ontwrig, wat pyn veroorsaak, is in daardie dag iets van die verlede. Hierdie verheerliking bring ons in hierdie perfekte omgewing waarin ons volmaak en in vreugde by God vir ewig sal wees en aan hom gelyk sal wees. Jy het ook al seker iemand gehoor wat gesê het, as daar 'n sekere volkegroep eendag in die hemel is, dan wil ek nie daar wees nie. Het jy al dit gehoor? Nou dan kan ons vir so iemand sê, weet jy, daar is net een ander moontlikheid as die hemel. En dis die hel. En daar gaan nog meer van daai mense daar wees. So jy is in die moeilikheid. Daar is net een oplossing. Is maak jou saak nou met die Here reg. En moenie dit wat ons hier beleef in die omgewing waarin ons beweeg, oorplaas, projekteer na hierdie verheerliking waarin ons op pad is. Niks van wat ons hier beleef en wat ons in ons omgewing en in ons kultuur en in ons menswees beleef, sal daar wees nie. Ons is daar in 'n perfekte omgewing van absolute volmaaktheid. Die plek wat die Here voorberei vir sy kinders.
daar sal niks inkom wat verontreinig is nie. Ja, die eerste Adam het gefaal. Die eerste Adam het ons uit die paradys laat jaag. Ons is buiten die tuin van Eden. En ons is in hierdie interim tyd van 'n gebroke wêreld en 'n verwarde omgewing waarin ons moet lewe. Maar daar is hierdie heerlike verwagting, die oomblik van verheerliking, wanneer die Here sy kinders sal oproep om saam met hom in hierdie perfekte omgewing te wees. Maar hierdie verheerliking beteken ook om vry te wees van aardse beperkinge. So alles wat ons hier gebind het, tyd en plek gebonde, is nou verby. Ons is in heerlikheid. En dit is wat het impliseer, en dis waarna ons kan uitsien, dat ons alle aardse gebondenheid afskud. En dis soos ek sê, daar is baie mense wat te haastig is, en te vroeg is, en te gauw, dinge wil draai na hulle sin. Wag met geduld op die dag van die Here. Wag met geduld op die uur wanneer die Here gaan kom. Wag op die uur, kan ek dit sê, dit klink vreemd, ne? Wag met verwagting op die uur van jou dood. Weet jy wat sy heerlike bemoediging is dit om by 'n siek bed te staan, om met iemand wat die dood in die oë staar, van hierdie heerlikheid te praat. Om te sien hoe dat tydelike oë besig is om te breek, maar in daardie gebroke oë 'n verheldering te sien, daar's 'n heerlikheid wat wag. Ja, wanneer die lewe uit 'n mens uitgepers word, deur siekte, deur krankheid, deur ouderdom, om steeds aan hierdie heerlike waarheid vas te gryp, dat daar gaan 'n oomblik kom, dat ons van al hierdie aardse beperkinge verlos gaan wees. 'N heerlikheid, my broer en suster, wat moeilik is om jou in te dink, maar dis die hoop, wanneer my geloofsvertroue oorgaan in aanskoue. Ja, soos Jesus in sy verheerlikte staat deur die muur gestap het, hy het nie by die deur ingegaan nie. Hy het sommer deur die muur gestap en daar in hulle midde gestaan na sy opstanding. Dis daar die verheerlikte liggaam waarmee ons bekleed gaan word. Glo jy dit? Is jy opgewonde daaroor? Is daar 'n verwagting? En hierdie ewigheidsperspektief, my broer en suster, behoort jou en my hier en nou so te beïnvloed, so te versterk, dat daar 'n nuwe dinamika in my geestelike lewe sal wees. Ja, laat ek nie sleepvoet deur hierdie wêreld sal gaan, doelloos rondslinger nie, maar met 'n verwagting, iemand wat gefokus is en koers en rigting het, want ek weet in wie ek geglo het. Ek weet op wie ek vertrou. Ek weet daar is vir my hierdie heerlike skat weggelê, wat mens nog nie gesien of bedink het nie. Maar om vry te wees van alle aardse gebondenheid, om volkome gemeenskap met alle verlostes te beleef. Ons weet hier en nou gaan het soms moeilik. Ons het verskillende temperamente, ons het verskillende oortuigings en verskillende benaderings. Ons kan mekaar soms lekker irriteer en frustreer, maar soms kan ons toch mekaar geniet. En om te dink, daar gaan 'n uur en 'n oomblik aanbreek, dat ons volkome eensgesind
volkome gemeenskap en vrede en vreugde met almal en alles sal hê. Dis die heerlikheid wat op ons wag. Jy weet, 'n sekere ou het by geleentheid gesê, as hy aan 'n sekere oom op die kerkraad dink, as hy sonndagmôre lus voel om kerk toe te gaan en hy dink aan daai oom, dan bly hy liewer by die huis, want hy sien nie kans om in sy gesig vas te kyk nie. So kan kinders van die Here mekaar soms liderlik irriteer. Dit versteur die onderlinge gemeenskap. Daar sit baie mense vandag moeg en uitgeput langs die lewenspad, omdat hulle sogenaamd seer gekry het in die kerk. Hulle het langs die pad gaan sit, teleergesteld in kinders van die Here, teleergesteld in die kerk. En dan sak ons uit. Maar ek wil vanaand u bemoedig. En hoe meer u daaraan dink, dat daar hierdie heerlikheid op ons wag, volkome gemeenskap, met die kinders van die Here vir 'n lange ewigheid, dat dit my ook sal inspireer om hier en nou mekaar te verdra. Dis wat Paulus sê, verdra mekaar. Gee om vir mekaar, reik uit na mekaar, wees lief vir mekaar, en wees gereed vir daardie dag, wanneer die Here ons in heerlikheid sal opneem, om vir ewig en altyd met hom te wees. Ja, al die Ou Testamentiese gelowiges, al die Nuwe Testamentiese gelowiges, al die vroeë Christelike martelare, die hervormers, en al ons Christelike vriende en familie, in een groot heerlikheid, om te dink, jy kan met Eva gaan gesels, sonder om haar te skel. Soos iemand gesê het, as hy die dag by Eva uitkom, wil hy vir haar een vet klap gee. Toe sê ek vir hom, hoor hy so, ek is bevrees, die oomblik as jy by Eva uitkom, ne, gaan jy nie meer het boare oor klappe uitdeel nie. Want dis die heerlikheid. Om te dink, daar gaan 'n oomblik aanbreek, dat ons met Moses en Josef en Daniel, ja, miskien dink ons nog aan die reek van die leeus en Daniel se kleed. Ons dink aan die reek van rook en Daniel se drie vriende wat deur die vuur oond gegaan het. Maar dis niks nie, hulle is daar in heerlikheid. En jy en ek kan met die Andrew Murray's, die Billy Graham's, die Dwight Moody's, al die groot manne in die koninkryk van God 'n indruk gemaak het en 'n stempel afgedruk het op die koninkryk van God hierdie kant van die graf, om daar eendag in volkome gemeenskap met al die verlostes te wees. En ons weet, bo alles, om by die Here Jesus te wees. En om daar te wees in hierdie heerlikheid, ja, om die vreugdevolle deelname te kan hê aan die koning se dienswerk. Ons gaan nie net palmtakke daar rond swaai en nie weet hoe om ons tyd deur te bring nie. Dit gaan geen vervelige plek wees nie. Ons gaan werk, want God het nie tyd vir leiaards nie. En ons gaan nie leeg lê in 'n verheerlikte staat nie. Maar daar gaan ons dit smaak om in diens van die Here te wees. Hy het vir ons tot in ewigheid 'n taak en 'n roeping om uit te leef, en dit gaan lekker wees. Jy gaan nie moeg word nie, jy gaan nie oorlaai word nie, jy gaan nie gespanne raak nie, jy kan nie uitgebrand raak nie. Maar om in die heerlike dienswerk van die Here te staan tot in ewigheid, dis die heerlikheid, die vreugdevolle deelname in diensbaarheid. En as ons daardie verwagting het, sê ek weer,
het ons nou al 'n voorsmaak en daarom roep die Here ons op tot diensbaarheid. Want as ons dien, hy het nie gekom om gedien te word nie, maar om te dien. En wanneer jy en ek al reeds hier diensbaar word, is ons in die voorportaal van die heerlikheid wat op ons wag. Daarom het hy gesê, ons is 'n nuwe skepsel. Hy maak ons nuut en hy berei vir ons goeie werke voor. Ons is nuut gemaak. Die ou dinge het verbygegaan, kyk, alles het nuut geword. As iemand in Christus is, dis die stof waarvan ons gemaak is. Diensknegte van die Allerhoogste God. En dit gaan ons tot in ewigheid wees. Hier in ons verganklikheid, maar daar in onverganklikheid. Want dis die heerlikheid hiervan, om eendag in diens te staan van die heerlikheid van die Here. Soos Matteus 25 vers 21 sê, en hy sê vir hom, mooi so goeie en getroue diensknegt, oor weinig was jy getrou, oor veel sal ek jou aanstel, gaan in die vreugde van jou Heer. Gaan werk in die Koninkryk van God. Daar gaan vir ons heerlike werktyd wees, en dit gaan vir ons vreugdevol wees om die Here te dien. En ten slotte hierdie heerlikheid loop uit op ware ongehinderde aanbidding. Ons word hier geroep om God in gees en in waarheid te aanbid. Met ons beperkinge, met ons tekortkominge. Daar is soveel dinge wat 'n aanslag uitoefen op ons aanbidding om God eer te bewys, lof toe te swaai. Waardig aan hom te wees hier en nou. Maar ons is op pad na hierdie verheerliking waar ons in die volle waarheid ongehinderd saam met die verlostes van die Here in magtige skares hom te aanbid. Wat 'n heerlike verwagting. Wat 'n stuk goud van God se genade, my broer en suster, aan jou en aan my, wat dit nie verdien nie. Louter genade. Dat God het hom voorgeneem van ewigheid af om hierdie heerlikheid met sy kinders te deel. Wat 'n bemoediging, wat 'n versterking, in 'n tyd van chaos, in 'n tyd van hopeloosheid, in 'n tyd waarin politieke strukture en ekonomiese welvaart in duie wil stort, om daaraan te dink, dit waaroor ons vanaand praat, geen mot en geen roes kan hierby uitkom. Hier kan diewe nie inbreek en steel nie. Dis die heerlikheid wat God weggeber het vir sy seuns en sy dogters. En dis waaroor Asaf uitgeroep het, ek sal na u raad luister, want u sal my in u heerlikheid opneem. Die dood is nie 'n verskrikking nie. Jesus het die angel van die dood uitgehaal. Jy en ek met hierdie sekerheid in Jesus Christus kan met daardie wonderlike gewaarwording en wete die lewe pak met opgewondenheid. Mag die Here u laat uitsien na die laaste tree van jou lewe.
mag jy uitsien na die basyn wat gaan blaas, as die Here sê, kom op hierheen. Wees sterk en volmoed. Moenie steier nie. Moenie terugduins nie. Daar's 'n heerlike oomblik. 'n Heerlike stuk goud van God se genade vir sy seuns en sy dogters. Amen. Here, ons dankie vir u woord. Ons dankie vir hierdie heerlike beloftes en vir die wete dat ons nie aan hierdie wêreld uitgelewer is nie, maar dat ons veilig in u hande is. En Here, dat daar as iemand nie sekerheid het vanaand nie, daar 'n opgewondenheid kom om hom tot God te bekeer, om in Jesus Christus hierdie waarborg te hê. En dat wanneer ander mense na ons kyk, hulle met jaloersheid sal begeer die vreugde wat ons het reeds in hierdie lewe. Kom omskep onsself, Here, kom gee vir ons hierdie visie op die toekoms, hierdie ewigheidsperspektief, dat U ons op U tyd in heerlikheid sal opneem. Ons sien uit daarna, Here. Ons aanbid U. Ons verwag U. Ons loof U in Jesus naam. Amen.